Johannes 10. Dankie vir al die ouens wat hulle Bybel saambring op die ouend na jou. Blaai deur die woord wat maak dat jy kan sê môre dit raak vir my 'n bietjie van 'n bekende pad. Ek ken naderhand die Here se voetspore hier deur die Bybel. Kom ons raak eers 'n oomblik stil in gebed. Here, ons Here. Ons roeping in hierdie lewe en die rede waarom U vir ons geskep het is maar net om vir U te verheerlik. Here, ons het nou hierso 3-4 liedere gesing wat almal maar net een bedoeling het, en dit is om vir U te sê, Here, U is vir ons baie, baie besonders. U is vir ons kosbaar. Ons sukkel om vir U mooi in fokus te kry. Maar Here, dit wat ons van U raak sien, as dit ware so deur die skreefies van ons geloof en deur U woord, Here, dit is groots. Daarom is ons gebed, Here, maak ons sommer net oop vir U. Dankie dat U vir ons innooi weer en weer. Ons vanoggend gehoor hoe dat U deur die geskiedenis gewerk het, hoe dat U met ons gepraat het, met mense gepraat het, en meeste van die tyd, Here, het mense ook maar nie vir U gehoor nie. Maar dankie dat U in die volheid van die tyd U seun na die wêreld toe gestuur het. Here, ook deur ons klein geloof. Here Jesus, sien ons vir U raak. Ons sien vir U raak in U liefde, in U regverdigheid, in U omgee, in U genade. En dis 'n liefde, Here, vir alle mense, maar ons ervaar dit sommer net dat ons partykeer reg voor in die ry staan wanneer U besig is om met liefde na ons te kyk. Daarom, Here, ontvang sommer net vanaand ons aanbidding. Ons wil maar net dit wees, 'n sentrum vir aanbidding. Maar werk deur U Heilige Gees dat daar iets van U verheerliking en U aanbidding deur ons saam wees hier reg sal kom. Dankie vir liedere, mense wat vanuit die geloof vir ons aanbidding woorde gegee het en melodieë gegee het. En dankie vir musikante hier en voorsangers wat vir ons so 'n bietjie help daarmee. En so mettertyd, Here, dan vind daardie liedere sommer net 'n stukkie weerklank in ons harte. Ons dank U daarvoor. En nou wanneer ons U woord oopmaak, Here, ons lees hier dat U disippels partykeer glad niks verstaan het nie. Bewaar vir ons daarvan, Here, dat ons koppe vanaand op ander plekke sal wees. Help vir ons om te verstaan. Help vir ons om bo menslike van U self, U liefde en U genade te verstaan. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Liewe vriende, elkeen van ons loop so 'n bietjie, kom ons sê, 'n eie pad op soek na God.
En ons het elkeen, glo ek, die behoefte om te weet, nommer 1, wie is God na wie ons soek. Ons wil ook weet dat as ons nou ergens vir God raakloop, wat sal nou verander in my lewe, hoe moet my lewe dan nou anders lyk? En Johannes in sy evangelie help vir ons met hierdie twee goed. Nommer 1, om vir ons te sê, wie is God? En dan verwys hy veral na Jesus. En hy sê, Jesus is vir ons die prentjie van God, is die openbaring van God. En Johannes evangelie sê vir ons, wat verander in 'n mens se lewe wanneer jy 'n ontmoeting met die Here dan nou het. Jy sal dood eenvoudig nie weer dieselfde wees nie. Nou wil ek hê julle moet saam met my gaan kyk na vers 17 of 18. Kom ek gee eers gou so 'n stukkie agtergrond oor die hoofstuk hoofstuk 10 hiersom. Hoofstuk 10 sal julle sien begin om vir ons te vertel 'n verhaal van 'n skaapboerdery. Nou ek is 'n kind van die plaas af. Skaapboerdery. En dan, die skaapboerdery was natuurlik vir die ouens in Palestina 'n vreeslike bekende beeld gewees. Almal het geweet van skape en skaapherders en so meer. Dit was deel van die kultuur. En dan gebruik Jesus nou 'n beeld uit daardie bekende boerderybedryf uit. En hy openbaar iets van homself, maar ten spyte daarvan dat dit so 'n bekende beeld was, verstaan, lees ons hier, die disippels daarvan toe nou niks nie. Tot so mate dat Jesus toe weer van vooraf begin, so bietjie meer teologies, en hy kyk so bietjie met 'n ander hoek na die boerdery, en hy verduidelik vir hulle iets verder oor homself. As hy daarmee klaar is, dan vertel hy vir ons iets baie besonders van die verhouding tussen hom en die Vader, tussen Jesus en die Vader. Ek wil, omdat dit so kosbaar is, wil ek net eers gou daardie gedeeltetjie lees, en dan gaan ons die hele verhaal verder lees, want dit vertel vir my iets van hierdie verhouding, die Vaderhart, die Seun se hart. En normaalweg dink ek ons is net die hele tyd besig met ons en God. Ons en Jesus, maar ons verstaan nie baie van dit wat daar tussen die Vader en die Seun in die drie-eenheid gebeur nie. So, kom ons lees net eers gou vers 17 en 18 en dan gaan ons terugkom na die hele verhaal toe. Ek gaan daaroor net 'n opmerking maak. Hier staan, Jesus sê, die Vader het my lief. Hoekom? Omdat ek my lewe aflê om dit weer op te neem. Niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit my eie af. Ek het die volmag om dit af te lê, ek het die volmag om dit weer op te neem. Dit is die opdrag wat ek van die Vader ontvang het. Julle sal waarskynlik my saamstem dat van daardie verhouding, daardie heilige goddelike verhouding tussen die Vader en die Seun, verstaan ons eintlik heeltemal te min, amper niks. Maar dit wat daar tussen die Vader en die Seun bestaan, is dan ook die agtergrond vir die hele bediening van die Here Jesus, waarmee hy ook uitgereik het na ons as mense om vir ons te kom red. Jesus sê in vers 17 en 18, dit is 'n intense liefdesverhouding tussen hom en die Vader. En is hierdie liefde tussen die Vader en die Seun wat dan begin oorspoel. Oorspoel na die wêreld toe, oorspoel na mense wat redding nodig het. En daardie verlossingsplan van God se liefde sou dan ook oorspoel in Jesus wat mens word, Jesus wat uiteindelik aan 'n kruis kom sterwe, soos wat hy hier sê, dat hy sy lewe aflê vir die wat dan gered moet word. So, Jesus betaal 'n vreeslike groot prys. As ons nou mooi na die
die teks hier hier kyk, dan lyk dit amper asof Jesus vir ons wil sê dat die Vader het hom lief. Hoekom? Omdat hy sy lewe aflê, sy lewe gee vir die verlossing van ons. Dit voel vir my amper hier asof die Vader nie regtig kans gesien het om sy seun, vir wie hy so lief was, om hierdie seun te gee vir die mense, vir die kruis, vir die haat van die wêreld nie. Jesus sê egter, maar hy het daai keuse gemaak en hy het besluit, ek gaan die redding vir die wêreld bring. En dan bring hy uit gehoorsaamheid hierdie prys en hy offer dit. Hy offer homself. Dis sy gehoorsaamheid. En dan gaan die teks verder om te sê, wat is die volmagte wat Jesus ontvang het? Hy sê hy het 'n volmag van die Vader gekry om wat te doen? Twee dinge te doen. Om, nommer 1, sy lewe af te lê, te sterwe, maar dan ook 'n volmag om sy lewe weer op te neem. Dit is die opstanding van die Here Jesus. Nou wat is daar die volmag? Dit lyk vir my, dit gaan oor die Vader se goedkeuring. Dit gaan oor die Vader se opdrag. Dit gaan oor die krag wat die Vader vir sy seun gegee het sodat hy bereid was om aan die kruis te gaan. En daardie opdrag en die krag en die volmag om ook dan weer te kan opstaan dat ons 'n lewende Here vir ons in ons lewe het. So baie kosbare stukkie teks wat vir ons vertel van 'n liefdesverhouding binne die drie eenheid. Kom ons gaan so 'n bietjie terug na die hele teks toe. En dan kom ons by hierdie verhaal van die skaapboerdery. Kom ons lees dit. Dit verseker ek julle, 10 vers 1. Wie nie deur die hek in die skaapkraal ingaan nie, maar van die ander kant af inklim, is 'n dief en 'n rower. Maar hy wat deur die hek ingaan, is die skape se herder. Vir hom maak die hek wagter oop. Die skape luister na die herder se stem. Hy roep sy skape op hulle name en hy lei hulle uit. Wanneer hy al sy skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal nooit 'n vreemde volg nie, maar van hom af weghardloop, omdat hulle nie die stem van vreemdes ken nie. Deur hierdie beeld het Jesus met hulle gepraat, maar hulle het nie verstaan wat dit was wat hy vir hulle wou sê nie. Sien hulle? Hulle verstaan nou nie hierdie eenvoudige beeld oor die skaapboerdery nie. En nou die tweede verdere verduideliking so van 'n ander kant af, ons gaan daarna toe terugkom. Toe het Jesus verder gesê, dit verseker ek julle, ek is die ingang vir die skape. Almal wat voor my gekom het is diewe en rowers, maar die skape het nie na hulle geluister nie. Ek is die ingang, as iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Hy sal in en uitgaan en weiding kry. 'n Dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Kom weer lees. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Dis een van die teksverse wat jy moet highlight, uit jou kop uit moet leer. Vers 11. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. 'n Huurling is geen herder nie, en dit is nie sy eie skape nie. As hy 'n wolf sien kom, los hy die skape en hardloop weg, en die wolf vang die skape en jaag die trop uit mekaar. Hy is 'n huurling en bekommer hom nie oor die skape nie. Ek is die goeie herder. Ek ken my skape ken my, net soos die Vader my ken en ek die Vader ken, en ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape,
wat nie van hierdie kraal is nie, ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. En dan verder vertel hy van daardie agtergrondsverhouding tussen hom en die Vader. Vriende, vanaand so bietjie met hierdie tema, 'n saak van lewe en dood. Die keuse vir die regte deur. Weet julle, julle ken daardie prentjie. Dit is nou daardie soort van geleenthede wat toe jy dit die eerste keer hoor, het dit so indruk op jou gemaak, dat jy presies weet waar was jy gewees toe dit gebeur het. Soos wat ek was een tjokkerkie in die laerskool, wat ek die boodskap kry, een van die skooliere, wat sê, Hendrik Verwoerd is vermoor, dolk doodgesteek. Jong mense sal nou nie veel van daai geskiedenis ken nie. Maar ek weet presies waar ek op die koshuis se trappie gestaan het, toe dit vir my gesê is. Nou net so met die Twin Towers ook, toe daar die vliegtuie daar begin vastvlieg, jy onthou miskien waar jy was op daar die oomblik. Kom ek vraag gou, wie weet, wie onthou waar was hulle gewees? Steek gou jou hand op. Ja, sien, dis omdat dit so indruk op jou gemaak het. Volgende oomblik was ons allemaal voor die televisie gewees en ons het dit daar amper soos 'n rolprent sit en kyk. Maar goed, toe daar die vliegtuie teen die Twin Towers vastvlieg, was dit eers pandemonium gewees. Hy klomp skok en toe die chaos begin. In daardie torings was daar waarskynlik soveel soos 14.000 mense op daardie oomblik. Van daardie 14.000 het daar 2.749 mense uiteindelik omgekom. Vir my voel dit al verrassend min, hoewel dit baie 20% van die mense is. Elke een van daardie 2749 mense se name staan op die memorium geskryf, daardie pit, ek noem het sommer pit van trane, as jy ooit in die omgeving kom, moet dit toch nie misloop. Die trane, wat duisende trane so in een reuse pit inloop, so asof die kunstenaar wil sê, die trane gaan nooit ophou nie, dis een bodemlose pit, gaan kyk weer, gaan soek sommer bietjie die memoriumse se prentjies. Ek dink, die belangrike punt waarby ek wil uitkom is, dat toe daar die vliegtuie daar vastvlieg, het mense uit hulle kantore uitgestorm en hulle het probeer om uit die geboue uit te kom. So vertel hulle van keuses wat mense gemaak het, wat die verskil gemaak het tussen lewe en dood. Een voorbeeld is mense wat in een kantoor gewerk het. Hulle daar uitgestorm en hulle het in twee rigtings gestorm. Al was die ouens wat gesê het, ons vat hierdie deur en hierdie deur gaan na die huisbakke toe om so vinnig as moontlik onder te kom. Ander ouens wat saam by die kantoor uitgehardloop het, het gestorm na die trappe toe en hulle met die trappe begin afhardloop. Verloops is altyd baie goeie motivering en ook sommer vir jou fisiese gesondheid om trappe te klim as jy hierso by die hospitale kom. Alles het na die 11de vloer toe. Maar hulle sê, by daardie situasie, die ouens wat gehardloop het vir die huisbakke, het dit nie gemaak nie. Los maar die hele rede daarvoor. Die ander, by die ander deur uit, hulle het bly lewe. So is dit in ons lewens ook maar. Dis belangrik watter deure jy gebruik en die keuse vir watter deure. Want in my eie lewe sou ek vir jou kon verhale vertel hoe dat
in een moment in weermagjare ek by 'n deur uitgeloop het en waar ek voorgekeer is. En die kommandant het my teruggestuur en dit het my hele lewe verander. My lewe sou nooit weer dieselfde wees nie. So daar waar jy regte deure kies om by in te gaan, kan dit lei tot lewe in oorvloed. Jy kies om verkeerde deure te gebruik, kan dit lei tot 'n klomp armoede en selfs die dood. En so kan ons baie voorbeelde gebruik van deure waar ons ingaan en daar waar ons uitgaan. Deure rakende die vriende wat jy kies. Rondom miskien jou beroep. 'n Huweliksmaat. Keuse vir geloof vir Jesus of nie. Daarom belangrik watter deure ons gebruik. Deure het nogal die geneigtheid om uitgange te wees of inkomplekke te wees. Partykeer is dit so te gelykertyd 'n uitgang maar ook 'n inkom. Uit een lokaal uit, binne in 'n ander lokaal in. Kom ons sê maar om byvoorbeeld te beweeg van uitsinloosheid na 'n lewe wat sin maak. Om deur te beweeg by 'n deur uit waar jy nie lewensvervulling kry nie, maar in by 'n deur waar daar vir jou lewensvervulling is, waar jou lewe kan sin maak. En so is dit ook in ons geloofslewe. Johannes 10 vers 10 sê, ek het gekom sodat julle die lewe kan hê en dit in oorvloed. En ons kies, ons wil graag by die deur ingaan waar daar oorvloed is. Hierdie keuse deur het natuurlik alles te maak met die Here Jesus. En waar jy jouself jeens Jesus positioneer. As jy nou net die vorige hoofstuk gaan lees, 9 vers 39, dan sê die Here Jesus hierdie een wat op die bord is. Hy sê, ek het na hierdie wêreld toe gekom met die oog op 'n beslissing. Sodat die wat nie sien nie kan sien en die wat sien kan blind word. So Jesus kom hiernatoe met die oog op 'n beslissing en ek en jy moet elke dag beslissings maak, keuses uitoefen ten opsigte veral ook van Jesus. Dis ook nie iets wat jy eenmalig een keer doen, ek het vir Jesus gekies en nou is ek op die regte pad nie. Jy is eintlik elke dag by virke in die pad waar jy elke dag weer nuwe keuses moet uitoefen. As Jesus nou die skaapstorie hierso vertel, dan gaan dit oor 'n skaapherder wat, dis die beeld daar, wat nou hier by die skaapkraal aankom en hy kom by die regte hek, kom hy in en hy kan sy skape daar kom kry en hy roep sy skape uit en sy skape, soos wat die gebruik maar in Palestina was, ek weet nie hoeveel daarvan meer waar is nie, die skape loop agter die herder aan, want hulle ken mos nou die herder se stem. By ons is dit omgekeer, die skaapherders jaag die skape aan, hulle hardloop eintlik so 'n soort van in 'n trop, maar uit vrees weg. Hulle verstaan nie dat die herder vir hulle iets goeds bedoel of vir hulle wil sorg nie. Maar nou lei hy hierdie skape uit na die goeie weiveld toe. Dan staan daar, maar die disippels, hulle verstaan dit nie. Nou begin Jesus en die fokus skuif so bietjie. Skuif so bietjie nie net na die herder nie, maar ook die herder wat dan vir ons sê, maar hy self is nie net die herder, die goeie herder nie. Hy gebruik die interessante beeld en hy sê, maar hy is die ingang. Die ingang self. Hy word met ander woorde die deur. Baie interessant, twee verskillende situasies. Dit sal help as ek en jy dit nou verstaan. Dit hang af of jy 'n plaasjaapie of 'n dorpsjaapie is in daardie kultuur. Die
skaapboere wat in die dorp gebly het. Hulle het nou die gerief van die dorp geniet. En dan het hulle een groot kraal gemaak. En al die ouens soos hulle gekom het met hulle skape van verskillende weivelde af, het hulle skaap almal daar op 'n hoop in die kraal ingejaag. En dan poel hulle as het ware hulle geldjies en hulle middels en hulle stel vir hulle een skaapwagter aan, een hekwagter wat nou daar slaap en hierdie skape die heel nag deur oppas. Car watch, ek bedoel sheep watch. Ons het gedink diefstal is iets niets, nee. Was daardie tyd al 'n groot bedryf gewees. Nou is hierdie een skaapwagter en die volgende oggend dan kom die skaapherder daaraan en die skaapwagter maak die hek oop. Hy ken mos nou die eienaar en die eienaar kom staan daar en hy roep sy skape en sy skape kom een vir een tussen die ander uit en hulle stap agter hom aan en so kom al elke ou sy eie skape. Maar in die platteland was dit nie so maklik nie. In die platteland was daar 'n bietjie van 'n ander gebruik. As jy nou daar ver in die veld jou weiveld het, dan het jy daar teen die randjie, maar so bietjie met klip het jy nou maar vir jou naderhand 'n kraaltjie gepak. Klipmuur so in die rondte. En die aand dan lei jy jou skaap daarin en hulle is so halfpad veilig daar binne. Maar ook nie heeltemal nie. Jy het nommer 2 jy nou nog 'n probleem met die hek ook. Waar kry jy nou 'n hek? Jy kan nie elke aand jy het klomp klippe vat om haar toe te pak nie. Hierdie skaap was nie regtig heeltemal veilig nie. Daarvoor het hulle 'n eenvoudige oplossing gehad en dit is dat die skaapherder hy gaan sit en hy slaap fisies daar in die hek. Met ander woorde, hy self word die ingang. Hy self word die hek. As jy sy skaap wil steel, dan moet jy bo oor hom klouter. Dan moet jy as dit ware deur hom ingaan. So, hy waarborg dan eintlik hierdie skape se veiligheid. Die feit dat hy self die ingang is. Die beeld is vir ons belangrik vir vandag. Want die beeld sê vir ons, daar is net een ingang na die lewe toe. Dis Jesus. Daar is nie 'n ander ingang nie. Baie ander godsdienste, baie godsdienste wat vir jou sê, maar ons bied vir jou iets van vrede aan, of wat jy ook al jou behoeftes is, en daarom bied ons vir jou 'n godsdienst aan. Die Bybel kom vertel vir ons van 'n verlosser en 'n verlossing en 'n herder wat die toegang raak vir mense wat verlossing nodig het. Net een deur. Ek is die ingang. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Hy sal in en uitgaan en weiding vind. Dis waarvoor Jesus vir ons die losprys kom betaal het. Kan ons sê, hy is fisies doodgetrap in die hek. Maar hy kon ook opstaan. Want Jesus mos gesê, hy het die volmag daartoe om sy lewe te gee, hy het die volmag daartoe om ook weer op te staan uit die dood uit. Maar nou het ek gewonder, daardie skape, as ons nou hierdie beeld vat hier agter my, die skape wat binne in die kraal is, ek het gewonder, wat sou die ervaring van daardie skape wees, as hulle herder, as hulle eienaar, dan nou so daar in die hek, kom lê, heel nag vir hulle oppas. Ek dink, daar is miskien 2 reaksies by die skape. 2 reaksies wat terselfdertyd iets weergee van ons
diepste behoeftes of twee van ons groot behoeftes. Die eerste behoefte is die van sekuriteit. Kan jy jou voorstel die skaap en hoe veilig die skaap gaan voel as hy sien maar daar is my herder, my baas. Hy stel sy lewe in gevaar, hy plaas homself as het ware in die spervuur, daar waar die jakkals en waar die diewe sou wil inkom. Hy self waarborg my veiligheid. Ek gee vir hulle die ewige lewe en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan. Ek dink dit is van die grootste teksverse wat jy uit jou kop uit moet leer. Dis ook van die teksverse wat in persoonlike werk jy maar moet leer. Ek gee hulle die ewige lewe, hulle sal nooit in ewigheid nooit verlore gaan nie en niemand sal hulle uit my hand uitruk nie. Jy in die hand van die Here is, kan niks en niemand, selfs nie jou eie stoutigheid, dit wat die Here kom doen het om van jou sy kind te maak, kan dit ongedaan maak nie. Want niemand, selfs nie jy, kan jou uit die hand van die Here uitruk nie. 'N tweede reaksie van die skape. Ek dink die skape sou voel, o, ek is vreeslik waardevol. Ek is so kosbaar vir my herder, dat hy my ten alle koste sal beskerm. Ons groot behoefte is die aan eie waarde, om iets te beteken, om 'n betekenisvolle lewe te kan hê. En wanneer kry jy mens erkenning, wanneer kry jy versekering van eie waarde, is wanneer jy in die eerste plek ontdek, maar ek behoort aan die koning. Ek is die koning se kind, prins en prinses van die hemelse koning. Maar dan verder ook nog, ek is so duur gekoop. Ek is so kosbaar, maar die Here maak my dan deel van iets baie groters as maar net ek, as net, maar net ek en hy. En maak my deel van die roeping om kerk van die Here te wees. Vanoggend Jaap het vir ons gesê, maar ons is die service provider, soos met die internet. Die kerk is die Here se service provider vir die wêreld. En as jy nie 'n service provider het nie, dan kan jy verwag dat daar nie internet toegang gaan wees nie. En as die Here vir ons service providers gemaak het, vir ons konteks, vir ons omgewing, dan moet ons hierdie rol speel. Sien, ons word deel van iets meer as maar net ons eie agenda. En dis waarom ek op jou appeleer, kom kuier, al is dit net eers Dinsdag aand saam, en hopelik Woensdag en Donderdag ook. Wanneer gaan jy vir mense die meeste beteken? Is wanneer jy vir iemand kan help en begelei na verhouding met die Here. Die Here sê, vissers van mense, dan is dit nie net vir die dominees nie. Dan wil hy hê dat elkeen van ons 'n visser van mense moet wees. Om mense in te ketrom na die Here toe. Maar wanneer ons mense so uitnooi, dan beteken dit, hulle moet keuses maak, die regte deur. En ek en jy moet die regte keuse maak om instrumenteel vir die Here service provider te wees. En ons help ander mense om die regte deure na Christus, die ingang, te kan maak. Miskien is dit om vanaand, miskien die eerste keer wat jy sê, maar ek verstaan nou eers
dat dit net Jesus is. En ek het nog nie 'n ontmoeting met die Here gehad nie. En ek het nog nie by hierdie deur ingestap nie. Ek het hom nog net so bekyk, as 'n bietjie bekende omgewing daarom vir my. Ek sit immers in die kerk. As jy nog nie 'n verhouding met die Here het en die saak met die Here uitgemaak het nie, dan roep die Here jou vanaand. Stap deur daardie deur, want sien, die Here se belofte is die lewe en dit in oorvloed. En as ons so hierdie gedeelte lees, daarmee wil ek afsluit, dan beteken dit net, ons sê, Johannes sê vir ons, om vir Jesus te kies, deur daardie deur te stap, die enigste deur, beteken jy sal nie 'n fout maak nie. Jy kan nie 'n fout maak wanneer jy vir Jesus 'n keuse maak. En jy kan ook nie 'n fout maak wanneer jy bruikbaar raak in diens van die Here Jesus nie. Ek het gekom sodat jy die lewe kan hê en dit in oorvloed. Laat 'n deel van jou oorvloed ook sommer wees om saam met ander mense te gaan reis. Amen. Ons kry geleentheid vir 'n paar oomblikke van stil gebed. Here, ons sê, Here, ons wil vir U aanbid vanaand as die goeie herder. Here, ons luister na U stem. Miskien ken ons U stem en die klank daarvan nog nie goed genoeg nie, en daarom wil ons weer kom kies daarvoor, by die deur instap, om in U lesing lokaal te kom sit. Leer vir ons, lei vir ons na die groen weivelde toe. Here, ons wil kies daarvoor om bruikbaar te wees in U koninkryk. Dankie Here vir die mense wat U vir ons gee tussen wie ons kan leef. Miskien sommer net een buurman of een kamermaat of ons eie familie, Here, en ons is gegee vir mekaar om vir mekaar te sorg. Here, partykeer kan ons vir mekaar sorg met 'n koppie koffie of kan ons vir mekaar iets meers doen. Kan ons vir mekaar bid, kan ons mekaar bemoedig, kan ons vir mekaar reisgenote word, kan ons mekaar help in ons eie soektogte na U, om rigtingbordjies te plant, dat ons mekaar kan help om by U uit te kom. Dankie Here vir 'n lewe van sekuriteit in U, in 'n lewe van betekenis en sinvolheid wat U op die koop toe vir ons aanbied. Lei vir ons daarin. Ons bid vir ook dit wat alles hierdie week moet gebeur in elkeen van ons se lewens. Ons bid vir ons toerustingsgeleenthede. Ons bid vir die Bybelskool in die gemeente. Ons bid vir die woordverkondiging. Ons bid, Here, ook bo alles dat elkeen van ons 'n voorbidder sal wees. Voorbidder, Here, vir die werk waarmee U besig is, en ons wil bid daarvoor dat U heilryke werk ook geseën sal wees. Hier in hierdie gemeente en oral waar U kinders beweeg. Ons bid dit in die naam van Jesus ons Here. Amen.